Wat sê Jesus oor egskeiding? En ek wil vir jou lees. Kan jy maar skei? Kan jy trou en soos jy 'n motorkar se chain so af en toe, so chain jy 'n bietjie vrou ook, 'n man ook. Daar is party mense wat so is. Ek tryd jou in. Weet jy hoekom skei baie mense omdat hulle al by die troue sê jy het 'n strop om jou nek. Daai simpel uitspraakies. En dan sê hulle, as hy oud raak, try ter maar in, vir 'n nuwe een. Woorde het krag. Woorde het krag. En wat maak jy nou? As jy wil intryd en die karaats wil vir jou genoeg geld gee nie, dan hou jy maar. Ok. Kom ons gaan gou aan. Matteus 5 vers 31 tot 32. Daar is ook gesê, elkeen wat van sy vrou skei, moet haar 'n skei brief gee. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat van sy vrou skei, komma, behalwe om rede van hoerery, maak dat sy egbreuk pleeg, en elkeen wat die geskeie vrou trou, pleeg egbreuk. Dis een skrif, so moet nou nie dadelik jou hele ding op dit bou nie, ons gaan dit nou bespreek. Wanneer mag jy skei? Nie moet skei nie, hoerery. Nou kom party mense sê, ja, my man rook, so hy hoereer agter sigarette en ek laas hom. Strooi. Dit is nie 'n rede nie, hy hoer nie agter sy, hy rook sigarette. Hoerery is om by die buurvrou of 'n ander vrou te gaan slaap. Die vrou gaan na 'n ander man toe of 'n ander vrou toe. Jy het gemeenskap, of jy vry mekaar, of jy soen mekaar. Dit is hoerery. Dan mag jy van hom skei, maar ek beveel aan dat pastore en dominees en ons studente wat kerke het en beraders is, sulke mense ook probeer by mekaar hou. Want dit kan herstel. Is jy al getroud? Moet jy kyk so of jy wil trou. Te baie lang trou raak jy. Jy al die tattoos kan wegsteek. Nee man, ek spot net met jou, hoor jy? Ok, luister, mense, hoerery, kan jy skei en dan kan jy weer trou. Dis wat die woord sê. Hierdie is Nuwe Testamenties. Ons gaan nou die ding deurwerk, luister mooi. As jou partner dood, mag jy weer trou. Ja, tot die dood jou skei. Hoe lank na die dood mag jy weer trou volgens die Bybel? Na die dood. 2 minute na die dood, na die dood. Die wenkbrauwe sal uitlig, en dit sal daarom maar snaaks klink, maar jy mag trou direct na die dood. Maar wragtig sal ek ook vir jou vra, wat gaan aan? Die lijk is nog nie uitgedra nie, en jy is weer getrou. Dan is daar fout, maar die Bybel sê na die dood. Nee. Julle moet nou nie by die begrafnis staan. Pastoor, as jou man of vrou dood is, en as jy hulle bid by die graf, loer jy al, wie gaan die skorrelgoedjies was vanmorgie? Ok, gee bietjie kans vir rouprosedure, gee bietjie kans om vry te kom, gee bietjie kans voordat jy die nuwe een vat. Amen, nie met bagasie in hardloopie. Matteus 19 vers 7 tot 9, ek gaan so lank 'n vraag sit. Hier kom iemand na my toe, en hulle sê, Rooies, my man het nie gehoreer nie. Ek was net dik vir sy nonsens, ek het hom geskei. Dit wat nou 5 jaar terug gebeur, intussen het my man getrou. Maar die Bybel sê, ek mag jy weer trou nie, en ek is nou verlief. Wat nou? Ons gaan dit nou net bespreek. Matteus 19 vers 7 tot 9. Hulle sê vir hom, waarom het Moses dan beveel om 'n skeibrief te gee en van haar te skei? Hy antwoord hulle, omdat Moses weens die hardheid van julle harte julle toegelaat het om van julle vroue te skei. Maar van die begin af was dit nie so nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat van 'n vrou, van sy vrou skei, behalwe oor hoerery en 'n ander een trou, pleeg egbreuk. En die wat die geskeie vrou trou, pleeg egbreuk.
Okay. God is die vinder van die huwelik. Is deesdae 'n ding in die gang, mense trou sommer op hulle eie. Hulle raak verlief, staan in die sitkamer, lees 'n bietjie Bybel en hulle trou sommer. Hulle sê hulle is voor God getrou. En dan het hulle 'n maklike escape route as hulle kwaad raak mekaar, loop hulle uit mekaar uit. Nou as jy jou so self getrou het, moet jy pas op vir daai skei saak. Want jy was mis jou slim gehou. Hou op, respekteer jou landwette en respekteer God. OK. Kan jy weer trou nadat jy geskei is? 1 Korintiërs 7 vers 27. 1 Korintiërs 7 vers 27. Kom ons lees hom. As jy aan 'n vrou verbonde, moenie losmaking soek nie. As jy los van 'n vrou, moenie 'n vrou soek nie. Maar as jy tog trou sondig jy nie, en as 'n maag trou sondig sy nie, maar sulke mense sal verdrukking hê vir die vlees, en ek wil julle spaar. Nou, hierdie is 'n verskriklike lang uitleg, om te praat, so gaan sit, en kyk in die gees, maar kom ek, lees vir jou verder. Ek wil julle die vraag vra, as jy ongered was, let wel ongered, en jy skei, maar weens die verkeerde redes. En jy kom by God, na 'n jaar of 2, en jy kom tot redding, en jy vra hom vergifnis. Was Jesus se bloed ook egskeiding skoon? Amen. Jesus se bloed was ook egskeiding skoon. Maar nou wil ek sommer dadelik by dit sê, voordat mense my verkeerd aanhaal of verkeerd verstaan. Hierdie mense wat jy skei, en jy trou môre. Vra vergifnis, skei, trou môre. Vra vergifnis, trou. Luister hier, jy speel met God. Hy noem jou 'n egbreker en 'n egbreekster. Moenie speel met sy genade nie. En is goed dat julle jong klomp hierdie goed hoor en julle moet hierop praat. Kom ek haal my eie familie aan en nie ander mense aan nie. En met dit wil ek ook sommer sê nee, ek gaan nie dit aanhaal nie. Ek het dit al 'n paar keer aangehaal. Maar as iemand, kom ek noem dit so, baie dankie vir al die tikwerk, God seën jou. As iemand getroud is, en die ander een vry agter die muur, en die ander een het regtig, weet eers van die vryery nie, en as 'n skei saak, mag daai persoon weer trou? Ja. Maar jy wat gevry het agter die muur, kan nie weer trou nie. En jy moet ook met God regmaak, eers. En as jy daadwerklik tot bekering kom, daadwerklik, en die bloed het jou skoon gewas, jy moet my hoor wat ek sê, dan kan ons dit debatteer. Of jy kan trou of nie. Maar ons moet besop van hierdie, ek skei, maar ek trou ook. Ek skei, maar ek trou ook. God maak nie die huwelik cheap nie. Die gras lyk altyd groener aan die ander kant van die draad, ou JD. Altyd. Hoekom lyk die gras altyd groener aan die ander kant van die draad? Omdat jy daar staan 'n piepie. Jy sit en maak die gras nat. Klim terug by jou eie draad oor. En wees by jou eie tuin. En maak jou eie tuin nat. En jy gaan sien jou huwelik gaan wonderlik regkom. Jy sit hier en jy sê, Rooies, joh, my huwelik is tot niet. Miskien is dit net dat jy 'n huwelik het, jy's uit mekaar uit, en jou man of vrou is uit mekaar uit, maar nie een het weer getrou nie. Vertel vandag die telefoon op en maak reg. 'N huwelik kan weer herstel word. Maar pas op nou vir hierdie mense, hulle raak moeg vir hulle huidige huwelik. En dan bel hulle 'n vorige man of vrou. Aikona. Jy kan nie nou as jy kinders het, nou laas jy sommer weer hier en hardloop jy terug hier. Daar's kinders wat seer kry. Rondom huwelike pastoor, moet jy mense laat bid.
jy trou hulle nie net, jy laat hulle bid. Vooral as dit 'n geskeide situasie was. Baie keer soek ons verse, wat net vir ons pas. Ek wil vir jou sê, as jy oor jou man en jou vrou elke dag blessings uit die Bybel uitspreek, sal jou huwelik geseën word. Baie mense gaan deur moeilike omstandighede in hulle huwelike. En God seën hulle. Onthou nou, sê nou, jy is getroud met 'n man, wat vir jou harde tyd gee, of hy doen sonde of iets. En jy bly hom bless, bly hom seën. Die berader moet dit sê vir hy vrou. Dan lei jy verdrukking as 'n Christen. En jy het 'n beloning eendag. Maar deur jou optrede kan jy jou man wen. Ek en my vrou wou al baie in die verlede. Nie baie nie. Maar ou dink baie na aan. Maar een of twee keer gaan sit, moet ons nie maar hierdie dinge beëindig nie. Ek dink, daar is nie een huwelik wat 30 jaar, 32 jaar oud is soos ons en wat dit nie al besluit het. Moet ons nie maar nie. Maar weet jy wat? Ek dank God dat ons elke keer aan 'n oplossing gewerk het. Ja, ek was mos nou maar altyd die skuldige. 'N Vrou is mos nooit skuldig. Nee, ek spot nou sommer. Ek is seker maar baie keer die skuldige gewees. Maar hoor gou mooi, ek dank God vandag, daar's min huwelike wat 32 jaar oud is. Daar's min huwelike in die bedienings wat 32 jaar gehou het. Nou moet julle weet, my eerste jaar was ek eers in die bediening, ek was eers gered nie. Ek het haar try doodmaak. Daarna die kind try doodmaak. En hier staan ons vandag, en ek sê nou vir julle, ek soek nog 'n huwelik, waar vrywilliglik, ek weet nou my manne wat saam met my werk het ook soek 'n huwelik, maar wat so ver staan, so ouderdom het, waar 'n vrou, 'n man vrywilliglik, aan mekaar bless, gaan werk vir die Here. Ek ken huwelike, as die man net in die dorp gou moet gaan huis besoek hou, dan gaan die vrou te keer. Hy kry nie sy werk gedoen. Ek word gebles, gesê, yes. My vrou sal af en toe sê, nee, maar die datum, kan jy mis nou 'n bietjie omgeruil het. Daar verjaar mis nou 'n kind, of daar is dit. Nou, wie is hier? Achter die keyboard. Jy, loop! Is hier iemand wat daar sit te speel? Okay. Hoor gou mooi. Mense, om te bid vir jou wederhelfte, mooi goedjies te sê, seën jy jou huwelik. Ek wil julle jong mense, en die wat getroud is, wat kyk die student, sê, luister, maak jou huwelik interessant. Ek wil nog vir julle huwelik seminare, vir julle tips gee, vir die toekoms. Ek is net te bang om op skool of eier tips te gee. En na die aand sal ek moet wagte uitsit nie. As ek laat tips gegee. Koop vir jou vrou blomme, en vrou koop 'n slag vir die man ook blomme. As ek Appington toe gaan, sorg ek dat ek terugkom met blomme. Maar omdat dit 'n warm wêreld is, koop ek nie die blomme nie. Ek neem hulle af. En ek kom wys haar die foto. Wat die helpt, ek kom terug en die blomme hang so. Hallo, ek is lief vir jou. Liefde, sulke verlepte blomme. Nee, kom met vars fotootje, kyk daar. Ek het vir jou fotootje geneem. En weet julle wat? Dit spaar my, ek kan nog 'n McDonald's burger koop vir die blomme se geld. Maar ek gee blomme op fotos. Jy wat in die dorp bly, wat nie so warm is, jy koop blomme vir jou vrou. OK. Mense, ek wil vir julle so bietjie nog gou daaroor praat. Want ons volgende lesing is homoseksualisme en lesbianisme, gaan ons oor praat. Die topic wat miskien eendag gaan julle sien, School of Fire Bybelstudies. Ons is nou in lesing 1:8-4. Miskien eendag sien julle 1:4 en 1:6. En 1:5 het net verdwyn. Want daar die type topics gaan hulle afgee. Maar is alright, dan skryf jy maar net vir ons 'n briefie. So gee sy my die taak al hierdie kant vir jou, en sê, dit is sonde in God se oë. Ok. Luister hierso, jong man, jong vrou, ek wil nou vandag vir jou sê,
dat jy moet romantiesheid in die huwelik hê. Jy moet jou vrou of jou man bederf met blomme, met 'n lekker kerslig ete. Dit moet mooi lyk. Wanneer laas julle wat daar op YouTube TV die kursus doen en hier plaaslik, wanneer laas het julle vir julle man 'n kerslig ete gemaak? Hæ? Jy trek 'n nommertjie aan. Wat so bo kan die knie 30 cm sit. Nou praat ek met getroude mense. Hoor jy Dominiek? Ek soek hier op die krokshop se stoepe kerslig ete vir 'n ou en dan is Dominiek nou so aangetrek. Luister as jy getroud is. En laai jy 'n bietjie die kindertjies af by oupa ouma. Pas op net. As dit 'n oupa is soos ek hou ook miskien kerslig ete. So pas op waar jy die kinders aflaai. Maar hoor gou mooi. Jou bediening kan nie gesond wees as jou huwelik nie gesond is nie. Hoor julle my? Jou vrou gaan aan mekaar wonder. Hy wies dit. Het julle my gekyk toe ek nou op Vryburg is en op ander dorp? Ek neem nou so my selfie saam met vroumense en ek post dit. Want ek het 'n gesonde huwelik. My vrou weet ek loop hier rond. Hoor gou mooi. Maak 'n slag, en dit is sommer die opdrag vir al die getroude, skryf waar neer, lesing 184, vir al die getroude YouTube studente. As jy 'n man is, en jou vrou doen nie die kursus, dan moet jy dit doen. Anders daarom, dan moet 'n kerslig ete wees. Gaan soek blomblare of die blare van 'n boom as jy nie roosblare kry nie. As jou man by die huis kom of jou vrou, dan moet daar 'n bietjie blare lê as die deur oopgaan. En dit moet in die gang afloop. En dan moet dit na die badkamer toe gaan. Het jy al sulke blare in jou man se huis gesien? Ek wil net sê, dan moes jy uitgehardloop. Maar in elk geval, en dan koop jy 'n bottel alkoholvrye champagne, champagne sonder die duiwel daarin. Sit hom by die bad neer, want as daar brandewyn is, of daar's alkohol in, dan verdrink julle mekaar nou net in die bad. En weet jy wat, jy vrou trek so kort nommertjie aan, so, as hy hom sien, moet hy eintlik sê, so sluk. Huh? En as jy 'n man is, soos ek gebou, dan kan jy maar 'n bietjie jou maag optel en jou six-pack wys. En dan stap jy daar so af. Laat sy die blomme volg. En dan sit jy musiek op. Nou nie die musiek van There goes my baby with someone new. I think she's... Ja, kies nou net jou musiek ook reg. Hoor. Maar hoor gou mooi. Laat daar iets moois in die huwelik wees. En nou wil ek vra, getroude mense, skryf vir my, wat gaan julle aanpak met julle man of vrou? Asseblief nou nie die intieme goed, ek wil nie daai goed hoor. Jy gee net vir my, hoe berei jy die romanse voor? En dan, die ongetroudes, wat sal jy voorstel? Wat se romant sal jy aanpak? En wie jy verloofde paartjies en mense wat uitgaan kan ook romanties wees. Sonder om in die bed te gaan eindig. Né? Nee? Koop vir mekaar 'n PS. Chocolate. En as jy 'n mollige vroutjie het, of meisie het, dan sê jy, is vir jou PS, maar ek eet hem saam met jou, want net groei jy nog. Sal het werk? Nee, tel 'n bietjie jou woorde. Nee. Amen. Na die romanse seëvier. Amen.